En saam met my in die boktrok het ons vir Amanda Botha. Hallo, Amanda. Hallo. Dit is lekker om jou in die boktrok te hê saam met my. Wie is jy, aan wie behoort jy en wat doen jy? Wel, my naam is Amanda Botha. Ek is nou omtrent so 10 jaar in die industrie, maar ek is ook Meridian Realty se team leader. So ek kyk na ons bestaande agente en ek bring ook nuwe agente in die maatskappy in. So Jy moet almal gelukkig hou die hele tyd. Smile and wave. Smile and wave, exactly. Meridian Realty is nou amper 190 agente sterk. So hoe ondersteun julle agente om dan te floreer in 'n mededingende mark? Jong, ons glo dat 'n agent is net so sterk soos wat die span agter hom is. So by Meridian glo ons dat 'n agent net regtig, jy weet, ten volle kan floreer as hulle die regte ondersteuning agter die skerms het. So ons het 'n volledige administratiewe en 'n bemarkingsspan wat help met goed soos professionele fotografie, ontwerp, sosiale media bemarking en ons doen ook selfs opleiding by die maatskappy. So dit beteken dat ons agente kan hulle fokus sit waar dit saak maak, wat by hulle kliënte en verkope is natuurlik. Jy sien, jy werk met 'n plan. Ek sien vir jou. Yes. So Meridian Realty agente kan dan tot en met 100% kommissie verdien. Hoe is dit dan nou moontlik? Huh? Ek word sommer nou eiendomsagent. Nou. Jong, ek moet vir jou sê, daai vraag land op ons tafel elke liewe dag, maar dit is 100% die 100%. waarheid, wink wink. So by Meridian kan ons agente natuurlik tot en met 100% van hulle kommissie verdien. So ons model is nie soos die tradisionele jy weet, franchises waar daar kantore is nie. So dit help ons om ons kostes laag te hou. En dit gee ons dan ook, jy weet, die fondse en die nodige ag, jy weet, wat ons nodig het om vir hulle, jy weet, meer toerusting en tools en wat hulle nodig het om hulle besighede verder te vat te kan bekostig vir hulle. Absoluut. Optimaal te kan werk en dan lekker werk. Ja. Yes. So die gemiddelde jaarse ervaring van julle agente is 10 jaar. Hoe belangrik is dit vir Meridian Realty om met die regte agente te werk? Yes. Jo. So Persoonlikhede en ons so lag aan. altyd in die kantoor, want ek kry meer nee's as wat ek ja's kry oor die ervaring van die agente, want jy weet, ervaring is vir ons natuurlik baie Dit is belangrik. belangrik. So ons fokus is definitief daarop om daai tipe agente in te bring sodat ons kliënte gemakliker voel en weet dat hulle werk met ervare mense wat al vir lank in die industrie is, al deur al die ups en die downs, en gemaklik voel om van ons dienste gebruik te maak. So dis goed vir ons as 'n maatskappy, nie net vir ons brand nie, maar natuurlik ook vir die agent sodat hulle mekaar kan komplementeer in hulle spesifieke areas. Ek voel hoe ouer 'n mens word ook, hoe beter leer 'n mens om sekere mense en sekere persoonlikhede en sekere geleenthede, ek wil nou die situasies beter te kan hanteer, Ja, né? nee, absoluut. Kultuur is ook maar vir ons baie belangrik. So ons wil weet ons agente, jy weet, het waardes. Exactly. Yes. Amanda, enigiets anders wat jy met ons luisteraars wil deel so voordat jy teruggaan na die mascot wat hier rondhardloop hier voor wag vir jou? Ek wel, kom nou dat jy genoem het van die mascot, kom neem 'n paar foto's en drink 'n paar drinks saam met ons. Ons is hier so, ons is die geesgat, dink ek. So. Julle is definitief, want ek kan omtrent nie Almal- uitsaai nie. Ek hoor die hele tyd hoe skree julle. Yes, en bel ons as jy 'n huis nodig het. Asai. Dankie, Amanda. Dankie vir jou lekker dag. Minute voor 2. Ons is vandag hier by Stellenbosch Golfbaan vir die Stellenbosch Primêre Golfdag. Dit is waar ons kuier vandag en aan jou gebring deur, wel, hierdie Oktober. Dit is Meridian Realty wat met trots 20 jaar as Suid-Afrika se voorste eiendomsagentskap dien en hulle bied dit aan vandag en Amanda Botha hier in die Bokwa. Hallo daar. Hoe gaan dit met jou? Nee, goed, gaaf, en jy? Lekker, dankie. Lekker om jou weer te sien. Jy ook, altyd. Ek moes nou mooi dink, want was dit 2 jaar of 'n jaar terug te sê? Nee, dis 'n jaar terug, maar die tyd, hoor, hierdie jaar 2025. Nee, hy het getime travel, dis 'n sekerheid. Liewe otter. Een oomblik hier, een oomblik daar. Maar ek is bly dit gaan goed en baie geluk aan julle en die groep van Meridian. Baie dankie. Nou, wat doen julle anders om agente gemotiveerd en betrokke te hou? Kyk, ons is nou maar 'n virtuele agentskap, so agente dink altyd hulle is ergens in die cloud, maar ons sê altyd, jy weet, ons is virtueel, maar alles wat ons doen is persoonlik. Ons het 'n persoonlike verhouding met elke agent. Ons probeer hulle soveel as moontlik sien. Myself en ons prinsipaal Antoni probeer soveel as moontlik by hulle uitkom. Ons doen in persoon en ook online training, webinars, daai tipe goed. So op so 'n manier probeer ons hulle gemotiveerd hou. Ons doen ook gereeld, gewoonlik eintlik elke jaar, 'n interne kompetisie. So jy weet, ons het mos maar produserende agente en hulle hardloop sterk teen mekaar. Okay. Nou vir ons van die mense wat nou nie so tegnologies gevorderd is of geletterd is nie, ek wil dit nou nie so uitspreek nie, maar ek dink ons het al geleer in COVID om online meetings te doen. Is dit waartoe die hele konsep neig is om online? Kyk, ons is 'n virtuele spasie, so die meerderheid van die agente hardloop hulle besighede van hulle huise af. Maak dit so makliker, né? Dit maak dit soveel makliker, maar ons het 'n verskriklike sterk span. So ons het een kantoor in Stellenbosch en die administratiewe personeel werk van daar af en ek meen, dit is, jy weet, sekondes. Daar's regte mense agter die telefoon oproep. En soos ek sê, ons gaan fisies, ons klim in ons kar en ons gaan na hulle toe wanneer dit nodig is. En dis die ding, is 'n fyn lyn, want mense soek nog steeds daai one-on-one. Yes. Okay. Daai one-on-one is gewoonlik met my. Okay. Sê nou, hoe help julle agente om julle persoonlike handelsmerk te bou? Kyk, ons beweeg ons nou maar in, jy weet, 'n digitale era. So alles wat ons doen, wil ons hulle probeer daar voordruk soveel as moontlik. So dit is vir ons belangrik om self 'n sterk handelsmerk te hê, want dit gaan natuurlik gepaard met hulle. So vir ons is dit meer ook oor dat agente of kliënte volg agente, nie noodwendig 'n logo nie. So ons probeer soveel as moontlik bemarking agter hulle sit, hulle, jy weet, sterk laat launch in hulle spesifieke areas sodat hulle vinniger gesien kan word. So dit is maar wat ons op hierdie stadium doen. Ons wil hulle nie in 'n boks plaas as die, jy weet, jou tipiese agent nie. En ja, bemarking, bemarking, bemarking Absoluut. En ek is wat dink ons doen. die naam help ook baie. Julle het 'n baie sterk naam, Meridian. Ons het baie internasionale awards ook gewen vir ons bemarking waarop ons baie trots is. Baie So, geluk. en ons, jy weet, ons speel maar soos wat die goed verander en die trends aangepas word. Ons probeer maar bybly sodat ons die agente ook in daai afdeling kan ondersteun. Hoe werk dit as jy genomineer word of gekies word vir internasionale So hulle nooi jou om deel te neem aan die kompetisie. So jy kan nie net inskryf en dink, okay, jy weet, ek gaan nou ook Is daar deelneem 'n nie. groep? Is dit 'n internasionale Ja, dis die International body? Property Awards. Daar's 'n groep, as ek dit reg kan onthou, is omtrent 50 mense wat dan nou na jou werk kyk. Daar's verskriklike groot boeke. En hulle kyk wêreldwyd? Met 'n vergrootglas. So. So ons bemarker, wel, ons bemarkingsbestuurder Izaan, sy het, jy weet, dit to the T soos 'n champion hanteer en jy weet, sy en hoe sy die span lei het gemaak dat ons, ek dink dit was nou, sewe internasionale awards gewen het. So ons is baie trots op haar en natuurlik ook oor die groep wat saamgesmelt het om dit te maak werk. Okay, wel, baie baie geluk julle en sterkte met die pad vorentoe. Baie dankie. Dit is regtig baie cool. Dankie. Amanda, baie dankie vir jou. Dankie dat ons kan deel uitmaak van vandag weer elke jaar. Yes. Op daai noot, dankie vir jou. Baie dankie. Lekker dag. Selfde, ons gesels weer.